Ons doen dit bietjie op 'n ander manier hier die Pinkster, soos wat jy gister gesien het. Stap ons sommer onmiddellik binne in die verhaal in. En die verhaal gaan voort na Jesus Christus wat gedoop is, het die Heilige Gees hom na die woestyn toe gevat. En hy gaan weer nie stil staan by die teologiese en die beskryflike van dit agter nie, maar kom ons stap in die wandel van die woord. En ek wil hê dat jy half 'n kameraman moet wees binne in die verhaal waar Jesus deur die Gees na die woestyn toe is. En dan moet ons dit sien soos wat die Gees dit vir ons wil breek in geloofsonderskeiding. Dan gaan dit oor dit wat die Gees wil oopbreek van God se hart. God se liefdesverklaring. Binne die liefdesverklaring van die Gees vir Jesus na die woestyn toe. En ons moet dit verstaan. Dit is nie om Jesus te reinig of om Jesus te straf of om Jesus te suiwer. Want ons is geneig om onmiddellik hierdie positiewe en negatiewe teenoor mekaar. Maar dit is om nie net weer te bevestig wat is God se koninkryk? Wat is die teenwoordigheid van die Gees? Daarom wil ek weer vra dat jy hier sal wees. Kom ons kom hier in hierdie oomblik. Waar jy sit, waar jy luister, waar jy sit en waar jy na die kers kyk, as die bevestiging van die Heilige Gees. Soos Andrew Murray ook sê, is dat ons moet plons. Nie halfhartig moet terugstaan en kyk nie, maar dat ons werklik moet plons in Christus in. Wees hier. En as jy hier is, kom ons maak ons oë toe. Vra dat die Gees ons vat na die verhaal van Lukas 4 vers 1 tot 4, waar jy saam met Jesus, nadat hy gedoop is, beweeg hy terug in die woestyn in, en jy sien dat hy vir jou wink om saam te kom, om bloot net saam met hom te stap as 'n toeskouer in hierdie verhaal en gebeurtenis wat hy vir jou wil oopsluit, die Heilige Gees se teenwoordigheid in ons lewe. En jy sien, hy wink vir jou om te kom, maar hy wys vir jou, ons moet doodstil wees. Ons mag nie praat nie. Ons moet net saam met hom beleef. Maar jy stap saam met hom in die woestyn in, en jy besef, dat hierdie is waar hy gaan vas en bid. Vir 40 dae gaan hy niks eet of drink. Vir 40 dae gaan hy niks eet of drink. Vir ons is dit onmenslik om jouself daarin in te dink, maar jy kan sien hoe hy in sy mens wees homself dit ontsê om te eet en te drink. Hoe hy in sy mens wees homself verwyder van eet en drink, en hoe hy in sy verhouding met sy Vader ingroei. En hoe hy meer en meer net opgewonde is oor hierdie verhouding wat hy met sy Vader het, en in die lekker isolasie wat hy saam met sy Vader net is. En jy sien die opgewondenheid dat die onthouding van kos en water eintlik vir hom nie punte tel nie, dat hy eintlik nie 'n behoefte het daarna nie, want dit is vir hom so lekker, dit is vir hom so heerlik, dit is net absolute opgewondenheid om so met die Here besig, met sy Vader besig te wees. En terwyl hy so met sy Vader besig is, kom die vraag by die mense op in die omgewing, wonder of hy nie honger word nie. Ek wonder of hy, as hy om hom kyk, en omdat hy die Seun van God is nie, of hy nie sommer vir hierdie klippe kan sê word brode nie. En as ons dit dink, dan kyk Jesus vir ons en hy sê, weet jy nie hoe ryk is my woord nie? Weet jy nie hoe soet is my woorde vir jou nie? Weet jy nie hoe lekker en hoeveel vreugde is my teenwoordigheid vir jou nie? Dit is soeter as honing. Dit is kosbaarder as goud. Hoekom wil jy vasval by die lekkerte van die aarde en die hier wees? Kan jy nie sien hoe geniet ek my Vader se teenwoordigheid nie? Kan jy nie sien hoe lekker is dit om sy woorde in te drink en om net by hom te sit en sy wysheid en insig vir myself te kry nie? Kan jy nie sien hoe lekker is dit vir my om net te hoor wat my Vader vir my sê en dat ek dit indrink soos 'n babietjie pasgebore babietjie melk indrink, want dit vul my en dit
bring vreugde en vrede en rustigheid. Sien jij hoe skyn Jesus van heerlijkheid en hoe lekker is dit voor hom in sy vaderse teenwoordigheid. Daarom is brood, water, wijn, dit wat ons hier geniet, van mindere waarde, want hy die kostbaarste, die lekkerste en die heerlijkste beleef hy op die oomblik. Amen. As een mens terugkom naar die realiteit van ons nou hier wees, dan besef ons eindelijk die dit wat Jesus ingegaan het, moet ons niet vastval by die aardse daarvan, om nou vast te val by klippe en brood en die, maar dat Jesus eindelijk beleef het die lekkerte en die wonder van sy vaderse teenwoordigheid, dat aardse behoeftes en dat aardse drange van hom van minder belang was en van hom al van die achtergrond was. Ja, hy was nog deel van die aarde, hy was nog deel van die wereld, maar dit was voor hom van minder belang, omdat die lekker en die heerlijkheid van die kennis van dit wat hij bij zijn vader kreeg, van hom opgebreek het, en sy menswees van hom so versadig het, dat hij niet anders kan als om dit te kon breek nie. En daarom sê Andrew Murray ook, die probleem wat gelowiges het in hierdie oorgawe is hulle halfhartige oorgawe aan God, omdat hulle God nie vertrou. En dit gaan oor hierdie, saam met gister was het, het ons duidelijk gepraat oor die liefdesverklaring, en nou gaan het oor liefdeskennis. Liefdeskennis wat voor ons gebreek wordt weer op drie dingen. Die eerste is wandel in die woord. Is dat ons in hier die woord moet inbeweeg. Niet net dier die feiten, maar om in te beweeg binnen die verhaal, om achter te komen die geloofsonderscheiding van wat het is om werkelijk in die teenwoordigheid van God te wees. Om werkelijk zijn stem te horen. Om werkelijk omring te wees, niet net met die heiliges en met zijn heerlijkheid en met zijn liefde en genade nie, maar om werkelijk daar die vreugde en vrede te beleven, om die rijkdom van sy woord in ons hand te nemen. Die woord waarmee die wereld geskapen het. Die woord waardoor hy die see oopgekloof het, zodat sy kinders kon deur beweeg. Die woord waardoor hy soveel mense genees het en soveel geleer het. Die woord waarmee hy gevestig het, nie net die oorwinning oor sonde nie, maar ook die opstanding uit die dood. Die woord wat lewe gee. En dit is wat hy vir ons spesifiek wil breek. Die kennis van die woord breek vir ons die wonder van die ewige lewe oop. En dan is dit meer as net om die Bijbel te ken in tekstverse, maar dan is het wandel in die woord om saam met die Gees binnen in die beleving en ervaring en in die moment van dit wat gebeur het, vir onszelf te laat invloei, soveel so dat dit my hele wese kom vul. Dis ook om die psalmdichter ook sê, dat die woord is kostbaarder as goud. Dit is soeter as honing in my mond. Wandel in die woord is die eerste moment binnen in hier die liefdeskennis. Die tweede is die rijkdom van beloftes. Die rijkdom van beloftes. Dis wat binnen in een liefdesverklaring gebeur, is dat die een vir die ander sê, dat jy is vir my so kostbaar, jy is vir my so speciaal, daarom nooi ons al ons vriende, om te kan hoor hoe ek vir jou sê, hoe wonderlik jy is. In hier die liefdeskennis gaan om die beloftes van ons Vader te ken. En nie vast te val by die logika van my menswees of die ervaring van my verlede nie, maar dat ek die kers kan aansteek as die lig van Godse teenwoordigheid nou en die lig van sy logika nou en die lig van sy wese nou en die lig van sy volmaaktheid nou en die lig van sy genade nou binne die beloftes wat hy vir my en vir jou kom gee, uit genade uit, nie uit verdienste uit. En daarom hoef ek nie sy beloftes te kom haal of te kom betaal nie. Uit die liefdesverklaring kom gee God het vir my en vir jou, zodat ek die liefdeskennis kan hê om te groei binnen die potentiaal van dit wat God vir my en vir jou wil gee. Dis ook om die woord so lekker is, in die kennis, want dit breek,
die logica van die wereld, dit breek die ketangs van die wereld en dit breek die aantrekkingskracht van menswees, zodat ik kan leven in die eeuwige leven wat God geeft. Die eerste is wandel in die woord. Die tweede is natuurlijk die rijkdom van zijn beloftes. En die derde, wat hij voor ons wil kom breek in hier die liefdeskennis, is die feestmaal wat God voor mij en voor jou kom voorbereid. Die feestmaal. En dit sê hy oor en oor. Toe die verlore seun teruggekom het, het nadat hy hom aangetrek het en bevestig het van die kunskap, wat het die pa gedoen? Feestmaal voorbereid. En hoeveel keer sê Jesus Christus as hy die koninkryk en sy vader beskryf om te sê, daar is een feestmaal wat voorbereid. Die eeuwige lewe is ook een feestmaal wat God vir ons voorbereid. So die woord is een feestmaal waar ek kom aansit by die beloftes, die sorg en die liefde en die genade van ons vader. So hier die liefdeskennis is om te verstaan wat het is om aan te sit by die feestmaal wat God voorbereid het vir my en vir jou. Dit sê die Psalm 23 van David, dat u berei vir my een feestmaal voor, terwyl my teenstanders toekyk. U oorlaai my met u goedheid. En dis die feestmaal wat die Here vir my en vir jou voorberei, elke keer as ons met die woord bezig is. So dit gaan nie net oor kennis nie, dit gaan nie net oor die verstaan nie, maar dit gaan dat ek en jy kom aansit by een feestmaal wat nie net daaruit bestaan uit dit wat ek dink ek nodig het nie, maar een feestmaal wat God voorberei vir wie God is en uit sy genade, uit sy vaderskap en uit sy sorgheid. So dis liefdeskennis vir die potensiaal die drome wat God het, en hier die liefdesverklaring wat ons gister by stilgestaan het ook, gaan het oor die drome wat dier ons kennis van die woord vir my oopgesluit word in moontlikhede wat ek nie dink daar is nie, om op die water te kan loop, of die feit dat God die storm stil maak. Maar dit gaan oor liefdeskennis. Van wandel in die woord, liefdeskennis van Godse wonderlijke beloftes, liefdeskennis om aan te sit by die feestmaal. Dit doen die Heilige Gees om vir my en vir jou in te begelei, om dan nou ook heel hartig oor te gee. En dit is wat Andrew Murray weer gesê het, is die halfhartige oorgawe aan die Heilige Gees. En dan ook die skeptiese insig wat ons het oor die krag van gebed. Dit kom neer op kennis. Ons liefdeskennis van die lewende God breek die vervulling en die volheid van die Heilige Gees vir my en vir jou. Kom ons bid saam. Baie dankie Here, nie net vir u liefdesverklaring nie, maar dankie vir die liefdeskennis wat u vir ons vandag kom breek. Liefdeskennis wat baie meer is as bloot net die tekstverse, maar om te wandel saam met u in hierdie woord. Wat meer is as theologie en beskrywing van feite, maar wat die atmosfeer en die diepte gee deur u o Heilige Gees, wat die brandende heerlikheid vir ons wil breek. Dankie vir u kosbare beloftes, wat u elke dag vir my kom gee. Dankie dat u vir my 'n feestmaal voorberei, deur u o Heilige Gees, wat in my woord. Laat ek aansit by die feestmaal, Here, elke dag. En laat ek saam met u die feestmaal geniet, deur u o Heilige Gees, wat in my woon.